Ek groet u in die wonderlike naam van ons Koning Jesus Christus, ons Verlosser en Zaligmaker op hierdie Vrydag, die 6de Februarie 2026. Ek is Jacques Pieters, hierdie is Brood vir die Siel, 0720202615. In Matteus 28 lees ons van die opstanding van Jesus, maar ek wil 'n gedeelte met jou deel van môre. Vers 1 sê, en laat na die Sabbat toe dit begin lig word, teen die eerste dag van die week, kom Maria Magdalena en die ander Maria om na die graf te gaan kyk. En daar kom 'n groot aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal en gekom, en die steen van die opening weggerol en daarop gaan sit. En sy gedaante was soos weerlig en sy kleding wit soos sneeu. En uit vrees vir hom het die wagte gebewe en soos dooies geword. Luister mooi. Die engel van die Here het daar aangekom en hy daar kom sit. Die wagte het vreesbevange geword van dit wat hulle sien. Die engel was soos weerlig. Sy klere was wit soos wol. Sy gedaante was soos weerlig. Kan jy jouself indink, die vrees wat 'n mens sal hê, dat jy soos 'n dooie word, jy kan nie beweeg nie. Hierdie soldate, dit is veronderstel om sterk manne te wees, manne wat dinge kan hanteer, en hulle word soos dooies, toe hulle die engel van die Here sien. Maar die engel antwoord en sê vir die vroue, hy praat met die wagte nie, hy praat met die vroue, moenie vrees nie, want ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy het opgestaan. Soos hy gesê het, kom kyk na die plek waar die Here gelê het en gaan haastig, sê vir sy disippels, hy het opgestaan uit die dode en gaan voor julle uit na Galilea. Daar sal julle hom sien. Kyk, ek het julle dit gesê. En hulle het haastig weggegaan. Die graf met vrees en groot blydskap en gehardloop om dit aan sy disippels te vertel. Hulle het haastig weggegaan van die graf met vrees en groot blydskap. Ons kan onsself net indink hoe daai mense gevoel het op daai oomblik. Jy sien, dit moet 'n prentjie wees wat hulle nooit sal vergeet in hulle hele lewe nie. Soos weerlig. Sy gedaante is soos weerlig. En sy klere wit soos wol. Wit soos sneeu. Wat 'n prentjie. En hulle hardloop om die disippels te gaan vertel. En die engel het vir hulle gesê, hulle moet na Galilea toe gaan. Nou as ons Johannes 21 lees, daar waar die disippels besig was om vis te vang, toe Jesus daar aankom, dit is in Tiberias volgens Johannes 21, en dit is in Galilea. En daar het Jesus vir hulle laaste opdrag gegee. Eerstens het hy vir hulle gesê, gooi julle nette aan die regterkant van die skei en julle sal kry. En hulle het dit toe gedoen. En deur die menigte van visse was hulle nie meer in staat om dit te trek nie. Daarom sê die disipel, die een vir wie Jesus liefgehad het aan Petrus, dit is die Here. Jy sien, Jesus het gekom en hy het sy laaste wonderwerk verrig, net soos wat hy gedoen het in die begin. Toe hy vir Petrus hulle geroep het, het hy ook gesê, gooi julle nette daar uit, en hulle het toe ook menigte visse gevang. En net so, voordat Jesus vertrek, gee hy weer die opdrag. Jy sien, dit is dieselfde storie wat ons kan lees met Melchisedek, het gekom na Abraham, en hy het vir hom gesê, nadat hulle die koning verower het, of gewen het, of oorwin het in die oorlogstryd, toe hy sy broerskind Lot gehelp het. Melchisedek het gekom met brood en wyn. So daar was 'n nagmaal gehou, en daarna het Abraham sy eerste opdrag ontvang van God af oor die besnydenis, die belofte, die verbond
Jy sien, die eerste verbond was daar begin, maar voordat Jesus gekruisig was, het hy die verbond verander. Net die verbond, niks anders nie. En weer was dit met 'n nagmaal toegepas, net soos in die dag met Melchisedek, met Abraham. Net so was dit die eerste, Jesus se bediening is ingewy deur 'n groot visvangs en dit is afgesluit met 'n groot visvangs. Jy sien hoe Jesus alles reg gedoen het, reg beplan het, reg toegepas het. Jy sien want daar's 'n orde. Daar's 'n orde in die woord van God. En wat ons lees in die Nuwe Testament, sal ons kry in die Ou Testament. Wat ons lees in die Ou Testament, is bevestiging dat Jesus gaan kom. En dat die dinge gaan gebeur. Alles sluit by mekaar aan. Alles. Ons kan net die Here loof en prys. Want hy het voorsiening gemaak van die begin af. Sodat ons verlos kan word. Sodat ons vergewe kan word. Nie omdat ons het verdien nie. Maar Jesus het gekom in die mensvorm en hy het duur betaal met sy bloed. Hy was soos 'n lam gehang, geslag basies, vir jou en vir my. Hy moes die pyn verduur, sodat ons dit ligter kan hê. Maar hy het ook gesê, dra jou kruis. Dra jou kruis. Jy sien, ons moet die houe vat in die lewe. Maar ons moet kan opstaan. Al is daai kruis hoe swaar, moet ons nie neerbuig nie. Ons moet nie bly lê nie. Ons moet opstaan. Ons moet daai kruis dra tot by die punt waar hy moet wees. Want dan is ons in oorwinning. En niks gaan ons stop nie. Want Jesus het ook gesê, dit wat hy gedoen het en nog meer sal ons doen hier op die aarde. Nou is ons gereed daarvoor. Is ons gereed om dit in te tree? Is ons gereed om dit te kan aanskou? Is ons gereed om dit te kan ervaar? Is ons gereed? Want hierdie dinge moet kom. Hierdie dinge moet gebeur. Dit wat Jesus gedoen het en nog meer. Is jy gereed? Is jy gereed? Is jy gereed? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie Here vir 'n wonderlike boodskap vanmôre. Dankie Here dat U ons van krag tot krag neem. Dat U ons versterk in dit wat U wil hê ons moet doen. Want U gaan ons vooruit, maar U is ook agter ons. En ons dank U daarvoor. Verskerp ons, Here, met die Heilige Gees. Verskerp ons, sodat ons die dinge kan doen wat U ons geroep het om te doen. Dat ons gereed sal wees. Dat ons dit kan aanvaar en ervaar, sodat ons dit moet doen, sodat ons nie lam raak van vrees nie. Maar sodat ons staande kan bly, Here, sodat ons kruis kan dra tot op die plek waar ons moet kom. Dat ons nie sal opgee of ingee nie, maar weet dat U is daar met ons. Vader, versterk ons deur die bloed van Jesus Christus. Gee ons die kennis, die wysheid, die insig wat ons nodig het. Gee ons ook die krag wat ons nodig het in Jesus naam. Amen. Onthou, lees jou Bybel, moenie toelaat dat die wêreld jou mislei nie. Groete.